Goeiedag, vriende. Hosanna! Die koning kom, maar nie soos jy dink nie. Welkom by die kanaal. Ek is Dominee Natasha en wat 'n voorreg om met jou te praat oor Palm Sondag. Waar ook al jy nou vandag is, stel jou voor, jy staan langs 'n pad. 'n Skare begin saamtrek, mense raak opgewonde. Hulle breek takke van bome af, hulle waai dit in die lug en hulle begin skree, Hosanna, red ons nou! Maar hier is die vraag, wat as jy daar gestaan het, maar jy het nie regtig verstaan wat aangaan nie? Luister na hierdie woorde uit Johannes 12, vers 12 tot 13. Die volgende dag het die groot menigte mense wat na die fees toe gekom het, gehoor dat Jesus na Jerusalem toe kom. Hulle het palmtakke gevat en hom tegemoet gegaan en uitgeroep, prys hom, loof hom wat in die naam van die Here kom, die koning van Israel. Tot sover. Palm Sondag is een van die mees emosionele dae in die Bybel. Mense juig, mense glo, mense hoop, maar hulle verstaan nie alles nie. Kom ek deel 'n interessante feit. Hierdie gebeurtenis gebeur tydens die Pasga-fees, een van die grootste feeste in Israel. Mense het van oral gekom en hulle het lamme saamgebring om nou juis geoffer te word. 'n Historikus vertel dat daar 1 jaar meer as 250.000 lammers geslag is. Dink net daaraan. Toe Jesus die stad binnegaan, was hy omring deur duisende lammers. Maar niemand besef nie, die ware lam stap saam met hulle daarin. Dis die eerste feit. Die volgende feit is juis die palmtakke. Die mense waai palmtakke. Dit was nie net dekorasie nie. Dit was 'n simbool van oorwinning, van bevryding, van hoop. Hulle sê eintlik, hier kom ons koning, hier kom iemand wat ons gaan red. Maar hier is waar alles verander. Ja, Jesus doen iets onverwags. Hy kom nie op 'n oorlogsperd nie. Hy kom op 'n donkie. Een wat hy nogal geleen het ook. In daardie tyd het dit iets beteken. 'n Donkie was vir vrede. 'n Perd was vir oorlog. Jesus sê sonder woorde, my koninkryk is anders. Ja, die waarheid kan 'n skok wees. Want die skare roep Hosanna, maar binne dae sal baie van dieselfde mense roep, kruisig hom. En tog, Jesus weet waarheen sy pad is. En is op pad na die kruis, maar hy stop nie. Hy draai nie om nie. Hy verander nie plan nie. Hy ry in. Hy loop vorentoe. Hy kies die kruis. Hoekom, mag jy dalk vra? Want hy kom nie net om koning te wees nie. Hy kom omdat hy ons liefhet. Hy kom om te red. Hy kom om sonde te dra, pyn te dra, die wêreld se gebrokenheid te dra en vir ons die ewige lewe te gee, sodat ons nie meer die ewige dood het nie. Julle, hy was 'n verlosser, maar nie 'n verlosser soos die mense daardie tyd gedink het nie. En dit beteken iets vir jou en my vandag. Miskien is jy vandag soos daardie skare. Jy glo, maar jy verstaan nie alles nie. Jy hoop, maar jy twyfel soms. Jy roep, Here help. Julle, hier is die goeie nuus van Palm Sondag. Jesus kom steeds na jou toe. Nie omdat jy alles reg het nie, nie omdat jy alles verstaan nie, maar omdat hy jou liefhet. En selfs wanneer jy nie weet wat voor lê nie, hy weet en hy stap saam met jou daarin.
Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat U gekom het. Dankie dat U nie omgedraai het nie. Selfs al het U geweet wat vorentoe lê. Dankie dat U die pad na die kruis gekies het. Al was dit so brutaal. U het dit vir ons gedoen. Help ons dat ons dit ook vir U kan doen, vir U ten volle kan lewe. Meer U, minder ek. Wanneer ons nie verstaan nie, help ons om te vertrou. Wanneer ons bang is vir die toekoms, herinner ons dat U reeds daar is. Laat U Heilige Gees ons lei, dat ons die keuses maak wat gerig is op U. Leer ons om U nie net te aanbid nie, maar om U te volg. Hosanna. Red ons, Here. Amen. Mag jy hierdie week onthou, die koning het gekom, die koning het gekies, die koning het lief, en hy kom steeds na jou toe. Lewe ten volle in Christus, die drie-enige God. Amen.